Muallim Siraaj, ek wil net by jou weet, waarom vas julle tydens die maand van Ramadan? Ja. Waarom ons vas gedurende hierdie maand is dat omdat die geloof in Islam is opgebou uit vyf beginsels en die vas is die vierde beginsel van Islam. In die Heilige Koran word ook beskryf dat elke moslim wat sterk genoeg is, moet as verpligtend om te vas gedurende die heilige maand van Ramadan en dit strek 29 tot 30 dae. Van watter ouderdom af word moslems verplig om te vas? Kyk, die ouderdom van 10 jaar oud af kan kinders begin vas al. Ons weet natuurlik kinders moet gemotiveer word by die ouderdom van 7 sodat hulle kan daardie oefening kry toe wanneer hulle kom by die ouderdom van 10, dan is hulle verplig om te vas. Natuurlik die reël is hulle moet puberteitstadium bereik het. Wie word oor die hoof gesien as dit kom by vas? Watter gevalle? 'n Persoon wat siek is, of 'n persoon wat op reis is. Hulle is vrygestel van vas. Hoe verander julle gebedsgewoontes van die normale tydens Ramadan? Ja. Tydens Ramadan kry ons spesiale gebed wat ons noem Tarawih. Dit is behalwe die vyf gebede wat ons elke dag doen, is dit plus minus 'n uur saans wat daar elke aand gebid word. Hoe belangrik is die lees van die Koran tydens die maand van Ramadan? Die lees van die Koran is baie belangrik. Dit gaan saam met die heilige maand van Ramadan omdat die heilige Koran was eintlik geopenbaar gedurende hierdie maand van Ramadan. En die lees van die Koran, die meerderheid wat kan lees, probeer die hele Koran te lees vir die volle maand. Sommige doen dit meer as 2, 3, 4 keer oor. En ek verstaan daar is seker mense wat byvoorbeeld op medikasie is, word verplig om op 'n ander manier by te dra tot Ramadan. As jy net daar kan uitwy. Ja. Wanneer ons kyk na wanneer 'n persoon siek is, dan natuurlik daardie persoon moet vir elke dag wat hy nie kon vas nie, dan moet hy dan 'n sekere bedrag geld aan 'n arme persoon gee. En dit is wat ons noem 'n fidya. Wanneer ons kyk na elke persoon wat vas, dan is dit verpligtend om dan wat ons sê 'n fitra te gee, wat bepaal word deur die Muslim Judicial Council, hoeveel dit gaan wees. Byvoorbeeld as dit 60 rand is, dan is dit dan vir daardie persoon om 60 rand te gee aan 'n arme persoon aan die einde van die maand, voor die dag van Eid. Watter tyd van die dag mag mense eet en wanneer nie? Die vas begin hoofsaaklik 'n uur 20 minute voor die son opkom. Dit is wanneer daar nie meer geëet word nie, totdat die sonsondergang is. En natuurlik na sonsondergang plus minus 4 minute, dan sal die aanduiding van die moskee of op die radio wees wanneer daar nog geëet kan word. En natuurlik 'n persoon wat as ons sê 'n meisie of 'n vrou wat menstrueer, is vrygestel van om te vas.